Amsterdam nou. Amsterdam voor mij nog altijd was een best georiënteerde dammak is. Je had allemaal uit mijn diepte volgend met de trailer die kon niet meer te woord. Lou, wat hoor ons, wat sê my, ons? Mijn eerste keer Amsterdam en dus, ons het gesê, weet je wat, ons gaan hierdie jaar bykie nieuwe damme hengel en bykie die landvol toe. Ons begin met Amsterdam en wel, het is een prachtige dam, ek weet niet hoe lyk die vis in die dam nie. Malin was al hier. Ja, Malin, ons moet eindelijk vir Malin op die spot sit en vir hom aan die woord. Malin, wat verwacht ons? Man, ons gaan heel moeilijk heel wat vis van. Dalk nie, sulke groot visse nie, maar die so in die omgeving van so tussen 800 en 1 kilogram plaas. Nou, as die ouwe paarkies van hulle vang, denk ek sal een lekker dag wees. Kom by een mooie zak uit. Ja, polisman spring op, dis wat ons soek. Barend, jy is goed met damme wat jy nog nooit gehengel het nie. Kijk, stik maar bij ons gans, doen wat ons altijd doen. En as dit nie werk, sal ons maar aanpas. Kwaliteit as, dis altijd een vis van. Kijk, as ek is kalk tegen Malin en die champ, ek wil ook aan my sê, ons is die Suid-Afrikaanse kampioen, ons provincie, so wel dan ouwens. Kijk, ek is kalk het oor die 600 kilo's gevang, Barend het baie minder gevang, hoeveel julle gevang? Amper. Baie minder, soos ek gesê het, nee, so dit was... Ons het al gewend soos ons wou. Soos ons wou, so weet jy wat ons is... Ons het nog 10 kilo's gehad. Ons is die SA kampioene vir die volgende jaar, so wel dan Centraal Noordwest, dit is vir ons een groot eer en een groot prestatie vir ons provincie. Warend, as jy nou net wil ophou praat, kan ek gauw vir ons vis gaan vang? Nee, staan jy net stil. So die competitie is aan tussen Barend en die kenner van Koster en dan weer ek en Skalk gaan tegen mekaar hengel vandag. Karels, ek so'n bykie min lijn op die spul, ek is bang hy. Ja, daar sak hy weer, ek het gesien, hy het gesak, so staan rustig. Geel vis. Ok, ja, so ons sal aan die einde van die dag, ons gaan dier die dag gaan ons met die klomp goeikies kom, wat sy aanbiedings, applicaties, afstande, al die type goeds, niet vir ons. Maar alles wat ons kyk en alles wat ons sien, gee ons vir julle, ons wil hier julle moet vis vang. Oké, okay. Ja, ek hoop as ons hierdie klas visies die hele dag kan vang, kan ons een goeie sak by mekaar kry. Ek begin maar gewoonlik redelik skoon hengel, wat ek bedoel is min concentraat. Twee flouties, bol so klein bykie amandel op die flouti en dit was dit. So soos die dag verloop sal ons dalk so bykie meer goeikies by sit, maar vir nou, hou ons het so. Right, hierdie stokkie lê so 20 minute. En soos julle weet, dis die een wat in my favorite custard geskit is. En natuurlijk my twee favorites op, namelijk Jana en Paraby. So met die goeikies kan hy altyd een visie vang. Mooi byt gewees, net uitgekom en net gegaan, is nou nie groot vis nie, ek kan voel is nie groot vis nie. Soos Malin net gesê het, ek denk is die typische 500 tot 1 kilogram visies, maar as ons hulle kan vang, weet jy wat, die polisman moet net opgaan, dit is al wat ons soek. So, dit is my eerste karp in Amsterdam. Loukie spotte, hy kom so aangestap, hy sê, laat ek raai, perre by. Sê nie, daar is daarom Jana by. Hy is een monster, man.
op je losie. Ja, karpies is in een baie mooi toestand. Ik ga hem net zo uithaal dat ik het net mooi wijs hoe ek het nou uitgekom. Dus waarvoor ik bang was dat die bekkies daar een beetje sag is. Die lenk het nou om sy propellerkie gedraai en so net daar so. So ek kan sien daar die hoekie omgehaak in die onderuit, die onderste hoekie opgetel so flou teen 'n deegie. Nou ja, ek het hierdie ookie gevang op 'n Stateford Soft. Klein deegies, ek hengel soos ek wil hengel. Julle sien ek is baie petit, maar guggelgeel Stateford flout en hy het hom geëet. Nou ja, soos julle kan sien, daar is my Triple Kizana, Paraby en 'n FX-ie. En natuurlik White Dust. Ja, as a inquiry. Hy het hom net so opgetel en nou, waar is jy nou? Huh? Ek, hierdie stokkie lê 57 minute, is nou baie lank, en Skalk het sy stokkie het binne 20 minute byt gekry, daar het hy weer 'n byt op 90, so ons besig om die afstande eerst van die dam uit te sorteer. Ons het stokkies op 50 meter, ons stokkies op 70 meter, op 90 meter, hierdie is so 110, en hy het lang geleen, maar dit voel na 'n beter vis, maar hy moet daar gooi waar die vis is die vinnigste byt, en is altyd belangrik om eers die lyn van die dam uit te sorteer. Ek en Skalk sê altyd, elke dam het 'n hardloop, wat ons daarby bedoel is, elke dam het 'n manier hoe hy gehengel wil word, so, en ons probeer dit nou uitsorteer. Lyk my Skalk het 'n haakplek daar. Dit gras. Jy sien nou aan die ou weet nooit wat voor jou in die water nie, en die ou weet nie wat sy pen nou kry nie. Dit is altyd die interessante ding ook van visvang, en ek sê altyd, weet jy wat, die beste picknickspot is nie altyd die beste hengelspot nie. Maar ou moet gaan na oor die vis, as ek kan voel ek soek in gras. So is definitief 'n paar grasbanke, maar ons sal dit uitsorteer deur die dag. Goeie tackle. En vertrou in wat jy doen. Hierdie stokkie het ek Fire and Ice. En ek het nou een van Skalk se Stateford. Ons het 'n pragtige Stateford float. Stateford Soft. Daai float is regtig. En hy begin in sy tyd in te gaan. Wat ons daarby bedoel is, ons het agtergekom sekere konsentrate het 'n sekere jaar, tyd van die jaar wat hy werk. En ek weet, het begin nou Stateford vir sy tyd raak, as het hier so voor die winterse tyd begin, wat is het herfst, dan vang ons die vis rechtig op Stateford. Ja, ek sien, daar is nou, daar klik is uit. Oeh, help ekie. Jy sien. Pandemonium. Ja, daar hoef je af te doen. Dat is een mooi vis, is dit? Ja. Ja, man. Nee, daar is ding in die haak ingetrek. Maar hij is haak. Fin. Maar ik wil het hier net aanhou. Of wil je even een voer gooien? Nee. Dan vang je nog een keer daar. Ja, gooi een voer dan los. Wat zie je? Ja. Kyk, my en Louse strategie vir die dag is ons hengel nou nog sater gebrim, my en jou ook hierso. Is om te kyk op watter afstand die vis. So, jy sal sien, ons het som op die losbennetjies hierdie klein stokkie, so typiese 60 meter.
En ek het vir hulle ook gevraag, net vir my kyk of die vis is daar byt, om nie voer te gooi nie, ek is nou bang, hy chase die vis. Nou wat ons nou gaan doen, ons gaan hom weer daar gooi, as ons dan weer een bytjie krijg, gaan ons voer daar gooi, en hom los, en dan hier so by 1 uur terugkom om te sien, maar is daar substance in die voer, of moet hier die losvisies pik? Partykeer soek hy vis nie, daar hy baie voer nie. So dit is ons strategie vir die dag, ons is besig om so 'n bietjie rond te speel met dit. Louie achter my het 'n mooi vis aan. Vis het hom al so 'n bietjie om, so jy weet aan die Kosterdam nie 'n slegte roep nie. Baie netjies en skoon, jy kan hoor hoe sny hulle die gras. Ek was vanoggend in die ablisieblok, skoon en dit is altyd lekker. Come on. Sy mooi vis op 110, het gaat nog net so oor 1 kilogram en wel, dit is een byt en hy trek reg op en die A-span is bezig om die B-span een les te leer in hengel, maar die dag is nog lang en ek en Skalker nog so paar plannetjies. Les B-span! Daarom is die mom af. Ek het hierdie een so bietjie verder gegooi en die rede daarvoor is om bietjie beter vis te soek en dit klink amper of het so is. Baie eenvoudig, ek het die devils volkie op omdat die dam breinerig is, is ek altyd lief daarvoor om 'n mooi reek op te sit en dan amandel supreme met 'n amandelpijkie boe, juist om te kyk of ons nie een groter vis kan vang. So as hy dan die boonste pijkie geëet het, dan weet ons, amandel is aan die orde van die dag. Hy het lang gelee, hy het seker omtrent 45 minute gelee, voor hy gegaan het, maar vir so'n vis wag ook maar bietjie. Ek wil net sê, ek hengel met die kar tempos, en die rede daarvoor is ek hengel een baie sagte voer, en die sagte stok help net om my voerbol nie te ruk nie, dis een strook aksie, so dat die ou heel tyd met die sagte voerkie kan hengel. En ons hengel nie die vreselike afstand en die eenetjie het ek seker so op 110 gegooi. So is nie doodgooi nie, maar ek kry my sagte voer daar. Die rede vir die sagte voer, julle moet nou net onthou, dis nie een pap voer as sulks nie. Wat ek gedoen het, en ek sê dit recht, het ek 50-50 SVB in match gevat om die sponsorigheid te kry. So die oomlik wat die voertjie in die water kom, omdat hy nou sag is, het hy baie lig binnen hom. Die is nie gecompreste voer nie. En hy los onmiddellike klomp goeders achter en is fijn partikels. En die rede hoekom ek die fijn partikels soek is, want die ouwens sê is heel wat klein vis in die dam. So ek het net een bietjie probeer om verder te dink om te kyk hoe kan ek my voerkool so vinnig as moontlik activeer met die type voer wat ek hengel. Nou sê ek niks meer nie. Ek het ook nou net so, is ook een snor gevang op die plek. Ook een Charlie? Ja.
dan hy kop skiet balle. Julle sal sien die probleem is met grasdamme en dit is ongelukkig die slegste deel daarvan. Is baie haakplekkies, baie afbreek en dan gaan hierdie lyne maar altyd 'n probleem bly want dit vat so lank om te wat is die regte woord om te disintegreer. Jy weet, ek wil nou sê is oplos nie, want het los nie op nie om brittel te raak en te breek. En jy weet, een ou verloor baie keer onnodig vis op so'n grasding. Die goeie ding wat ou kan doen met dit is ou kan daar 'n bietjie dikker lyn op jou hooflyn hengel. Sodat jy eerder jou hoekie afbreek as wat jy jou lyn afbreek. Jy weet, dis ook 'n opsie. So moenie net eenvoudig net besluit, weet jy wat, dis nou hoe dit is en ek breek elke ding af nie. Probeer om rondom die probleem te werk of die probleem te oorbrug. As om net eenvoudig aan te hou, nog af te breek en nog af te breek. Pa! Oh, no. Jy het ek om ons Supreme in stad te vertel, wat ek net wel bygeset het, is FX vir die Floresien. En hy het regtig 7 minute en dit was baie, baie vinnig. Nie een van die groot monsters nie. Maar dit is een baie, baie vinnige byt gewees. En ek het so'n graskolletjie gehak op die stok, en toe het ek die stok net so 10 meter na links toe gegooi. En gekyk of ek uit die grasies uit kan kom, en het lyk my het gewerk, maar ek kan voel, nou en dan swem hulle in 'n graskolletjie en soeies, maar oor als graskolletjies, ek gaan my net rondom hulle moet hengel. Soos ek nou gesê, dink net, hengel bykie swaarder lyn, gaan ook na 8 pond of 10 pond hooflyn toe, en breek die hoekies af. Probeer om nie die lijn af te breek nie. Ek sien ook hier in Kosterdam hoef ek ook nie die massa afstande te hengel nie. Maar ek het nog steeds die 12 voet 6 reiser gekies, want ek wil sulke groot, sagte balle op 'n afstand gooi. En al hoe ou dit kan doen, is om ordentlike stok te hê wat ou gemakkelijk op 'n afstand in die haak kan gooi. Dit is baie belangrik, dat ou daai kol bou. En ek dink hier van 11 uur af begin die speletjie regtig as daai voerkolle aankom. Wat is toe, bietjie beter visie? Regtou voel die skuil. Mooi karpsie in Kosterdam. En hy daai stad vir soft float geëet. Maak net 'n bietjie die kaaps oop. My my dynamite, ek het hom langlaaste gery my karretjie toe, ek net so 'n bietjie kaap cleaner ingespuit. Bietjie duiwelsdrek bygesit. So ek weet nie hoekom nie, ek het net 'n gevoel vir hom om te kyk en dan gaan ek natuurlik weer daai Amandel Supreme bysit. En dan the white powder. Ek het al 5 groot bolle reg in my grid. Ja, ek het 'n spring daar. Maar van dan ek het vanoggend hier gekom, oopspoele gegooi. Dit het glad nie gewerk nie. Ek skalk in loukie, hengel so op 95 tot op 110. Gaan haal ek 'n spoel uit wat op 95 geklip is, gooi hom daar. Hier is toch glo ek net 5 minute gelê nie toe buite, en 'n baie positiewe byt. So 'n bietjie hake hier, maar ja, at least is die vis. Dis al wat lekker is van om met hierdie DC Pro's te hengel waarmee ek hengel. Want ongeag as ek nou op 120 of op 95 moet vang, hierdie 13 voet van my is so lig, dat dit nie vir my nodig is om met 'n 10 voet daar te hengel nie. Ongelukkig baie gras hier so voor.
En dan zit er maar elke keer zo'n biekje in de om je viswater te doen. Rarig nie een van die grootste visse in die dam, maar as jy kan sien, kyk hoe gezond is hierdie klein babertjie. Hy is ontzettend groot vis, hy size. Weet jy wat, en as een mens competitie kom van, want ek weet hulle hou baie piranhas hier, so is hierdie definitief een type vis wat jy kan teken. Want as jy op floats begin vang, moet jy weet, die is baie van hulle, en skalk het ook nou al 1 of 2 gevang. Hierdie is my tweede een. Dus gaan maar net aanhou, gaan nou ook iets anders probeer om een grotere baber te vang. Maar ja, hy is daarom welkom, hy daarom die katrol getrek. Right, wat ons nou gaan doen is, omdat hier so baie klein visies voor is, die klein visies eet baie, en ons het nou klaar gesien, daar is vis, ons het een merkie, so nou gaan ons voerkies insit, ons gaan nou klomp concentraat insit, want dis maar een karp, hy is nieuwsgierig en hy is hou van reke, so elke bolliekie wat lou gooi, gaan ek nou maar een klompie van die concentraat opsit, en ons gaan net so 5 balliekies daar gooi, en dan so 2 ure kans gee, en dan weer daar hengel. Baie babers in die dam, maat. Kijk, omdat ons nie die dam ken, het ons, sal julle sien, het ons nie net begin voer nie. Ons moest nou eers achterkom of eet die visies daar. En hulle eet nie hard nie, maar daar is baie visies op die afstand. En dis hoekom ons gaan ook nie baie, ons gaan 5 bolletjies insit. Genoeg concentraat, die weet, laat ons nou nie die visse vol maak, is nie die grootste vis nie. So ons gaan hulle letterlik net appetize. En so, soos ek sê, ons gaan hulle so 1.5, 2 ure gee, en dan gaan ons terug gaan. En kyk wat maak hulle met die voer. Wat ek probeer gooi, ons gooi 5, maar ek probeer hulle so meter uit mekaar uitgooi. Nie net op 1 hoop nie, waar die vis rondswem. En dan wat jy doen is, as ek sta een bykie terug, dan gooi ons die stokkie letterlik 1 meter achter die voer. Hier vanaf 1 meter achter die voer, so om seker te maak, die vis wat inkom, eerste in aanraking kom met jou strop. Maar dan gaan nou voerkies wees, dit is soos een hoop voer wat die beeste toe na kom. En as jy op die kant net een stikkie gras gooi, eerste beest wat jy wat om eet vang jy. So, dit is allemaal net om die kool eet, help het nie en jy hengel op die kool nie, so ons gaan net so 1 meter achter die koolie hengel. Nou wat ons net te veel gesê het, ons het een haakplekkie gehad op die specifieke afstand wat ek hengel. En het visie vinnig gekry, maar blij haak. Toe wat ek in die lout toene bespreek is, ek stap toe nou so 3 meter terug. Gooi hem dat ek net voor die gras kolliekie of stikkie is.
waar ek oorspronkelijk gehengel het. Die oomblik toe hy optel, kon jy sien in sy kop het hy gehad, maar hy moet nou terug gaan gras toe. So, ons vang hom nou voor daai kolletjie. En kry eerstens buit en tweede kry die vis uit. Ek wil net vir die mense daar buiten sê, ek hierdie Aventas van my kom nou deur daai 72 uur waar ons 608 kilo vis gevang het. En hier is hulle nog steeds besig weer by Koster. En nog steeds net so glad soos altyd. Wat sê, die superkaas distance sticks, ek het al verduidelik en weet jy wat is, raak elke keer meer en meer belangrik in ons mondering van hengel, van puntinerig hengel. Ek en Skalk het vannacht achtergekom, weet jy wat, moet nie by die dam kom en somme by die huis al besluit, luister, ek in een stok 80 gooi en een ander stok 95 gooi, en wat ons deesdaad doen, ons kyk waar is die vis, ons gooi boop die vis, as ons die buiten begin kry, haak ons al die stok in, meet hom gauw uit op die distance sticks, en al wat jy doen is, jy vat jou 12 voet stok, en jy sit hom neer, en jy slaan die twee pennetjies in, 12 voet is 3.75 meter, en allemaal van ons het nou slim voene, so al wat jy doen is, kom ons sê, dit is 18 keer wat die lijntje omgaan, 18 x 3.75, 75 meter, ook kan het baie vinnig uitwerk, so, en dan weet al twee op die pen, precies waar jy hengel, so, ek het nou voerkies gegooi, ek gaan nou gauw die lijntje uitmeet, tyk hier raak jy vast die lijntje breek, meet net jou nieuwe lijntje uit, laat ek een byt, so, dit is kritisch belangrijk om op jou aas te hengel. Die onttrek dan net ek voor die. Fire and ice. Jut, dit is die water hier. Ja. Haak hy vast, precies 17 reps, sien daar is die pinkie, ek was nou gelukkig om hom precies op die plek te kry. So wat Skalk gauw gaan doen is, hy gaan 17 x 3.75 en dis weet ons wat sy afstand waar die voerkies is. En as hy iets gebeur, hy haak uit of iets, is baie vinnig 17 reps weer, gooi hom weer op die kol. Nog een top tip. As jy jou lijnkie klaar opgerol het van die stokkies af, die distance sticks, dit is belangrijk om jou lijn stijf op te rol. Gooi jou lijn nat, laat hy bykie water trek, net vir die eerste gooikie. Oukie wil nie hee, daar moet, jou lijnkie moet van die spoel afklim nie. Tyk hier rol hy oom los op, die water help. As jy bykie dieper instapie soos besies en grasies hier voort. Dit is baie hard plek, hulle spot so oor die beespan. Maar hierdie pen af van my het hulle laatste wees by Koppiesdam. Starig maar seker. Gaan ons ons terug comeback maak vandag. Nee, verseker. Oog, gaan sy om my geriet. Oh, hy was dit vast. Ek gaan so'n bykie die kan staan. Hierdie dame is vrot van hierdie goed. Baie dankie.
Soos julle allemaal weet, is ek een groot fan van die bat reeks. Dit is my verskriklike goeie hoeke en Toets en Sysen besluit, weet jy wat, hulle gaan een kas ook uitbring. Wat een baie mooi ingegraveer is bo met die teken bat, dan vir bank angling tackle. En hy is van marine ply gemaakt, so wat lekker is, ongeacht hoe die weersomstandighede, die water sal nie rarig hierdie kas affecteer nie. Hy sal nie trek, want marine ply is saamgeperste hout, wat rarig reen en weer kan hanteer. Hy het lekker baie pakplek bo. Ek sien ook hulle het om klompverskillende kontap, kan ek sê, kompartementen gemaakt, hierdie houtjies sluit uit. So, maak nie saak hoe groot jou bobbeltjies is nie, jy kan hulle net aanpas. Ek het vanoggend die agtersteen uitgehaal om my flouties in te sit. En dan, as jy kan sien, jy kan rarig baie dipsie inpak. Hy het een handeltjie voor en achter, so jy kan hom gemakkelijk dra. En dan het hy rarig een groot laai in die onderkant, wat jy klompgoedjies kan insit, jou stroppe en jou goeders. En hy hardloop lekker op skuif, of so is een type van een roller, bearing, slide, wat hy het, so die kas maak gemakkelijk op en toe. Ja, en wat lekker is in die kas is rarig waarde vir geld. So, as jy geldkie los het en jy wil nog altyd een mooie kas gehad het, gaan kyk in die winkels, hulle is beskikbaar vir julle. Hey, tikke, dit voel nou beter vis. En hy vat lijn, so hy swem starig, so dit voel al na een beter vis. Ek weet nou nog nie wat dit is nie, ek sien dit klomp baardjies wat uitkom. En ek wil net vir julle sê, starig maar seker, verloor hy twee. So moet nie alles geloof wat hulle vir julle vertel op die camera nie. Dus op die einde van die dag sal ons die twee nette uitgooi en ons sal, hoe sê hulle altyd, proef is in die pudding. Dus, who's gonna bring home the bacon? Op hierdie stok, engel ek, definitief bykie groter vis. Op hierdie stok engel ek Almond Supreme, Hasbeen en FX. En op die ander stokkie engel ek klein streepie Chop Chop met Fire and Ice. So, en hierdie voel nou stevige vis. Hy is nou bykie in die gras in. En dis aardig gras, dis die probleem. Dis kyk of hy dalk al uitkom. Jong, en dis my vis van, hy weet nie altyd wat is onder die water nie, en ek sê altyd, ek het ook een gezegde, hulle mag ook wen, maar met dinkwerk kan hy die vis uitkry. Hy moet nie net altyd besluit, ok, luister is nou voorbij, pak op en gaan huis toe ek hak, en ja, dis sleg om te hak, weet jy wat, maar dis sleg vir allemaal. Hierdie ook het nou rechtig gaan vastvit en dit was een van die beter visse wat ek vandag nou al aangehaad het. Mooi vis gewees, so gesê het hulle mag ook wen. Die vis het my nou in die gras, hy definitief die hoekleinkie gebreek. Wat ek wel sal doen is, dus as ek nou rechtig sien in die omstandighede later toe, sal ek een bykie groter hoek engel. Om my vis net van die begin af te boelie. Ek het gesien hoe harder die hulle trek, hoe vinniger kom hulle op. Dit is nou jammer, hier ook het afgekom, dit was nou een mooi vis, ons sal die spyker net dieper in Barend en Malens kis wil inpak. Sien, het die hoekje afgebreek, dit is visvang. Kijk, hier is die begin van my en Malens comeback. Ons het nou besluit, ons gaan maar ons net insit, want anders gaan ons nie die einde hoor vanmiddag nie. So, eerste een van Baia. Lekker. Ek sien die snelsers van my, ne. Dan vat hulle die American Bull van my. Maar hulle sal hem pak, ne. Hier, die hond het nie een kans, ne. Is dat hulle twee is? Hulle byt hom in die lies, op die oor. Nou ja, dis Barend, jy, sorry, maar schaf jy nou pak. Nee, fokke papa. As jy nog slim raak, dan is jou greep. Ons waarskie jou nou. Bykie beter vis. Ek dink nie die grootte van Lou nie, maar hy so, ja, hulle loop so mooi met die katrols, daai polisman kom net daai die water uit en dan hou hy aan loop tot die omslaan en dis vrek lekker. Hierin weet julle, is my
my dynamite gedeelte met Almond Supreme. Ek het een pijkje nog steeds boop. Onder net daar is dat een sachte, sachte flautie. Ek het die deegje weggevat, so as hy die flautie gevat het, het ons een plannetje met die enkelflout. Die lekker ding van die tempos, 12 voet tempos en die control, dis so'n sachte applicatie, wat ek gesê het van die sachte voer en die sachte stokke. Bykie beter vis, maar hy hanteer het so met grasie, dis eindelijk een verskrikkelijke lekker geveg. Ai, toch. Ek gooi nog die hele tyd die amandelpijkie saam met die amandel supreme, en dis nou die eerste keer wat hy hem optel en dis een beter vis, so ek gaan maar bly met hom hengel. Ek kan nie fout maak, hy is nog een aas as hy hom nie verkies nie. Was hy, my pinmaat het een rechte, nog so ver die beter vis van die dag gevang en ek het gehoor, hy praat van pitte. Ek gaan een pineapple pit en een gumtree pit hengel en al wat ek gaan boor sit is FX. Ek gaan FX sit vir die fluoresien, vir die veiler water. So, en ek gaan omgooi en los en kyk of ek ook een van die beter visse kan vang. Dus, ek sê dus, as jy die hele tyd gesels het met mekaar, en dis sleg is net een ou vis vang, allemaal wil vis vang. So, maar genoeg effects op. Daar is hy. Soos julle sien, onder die enkel flout bo in die bol my pijkie teruggesit met Dynamite en Amandel Supreme en natuurlijk alles terug in die witpoeier. Ek is baie lief vir die witpoeier, alles is net vir my sielkundig, maar ek geniet dit. Skala 2 buiten gehad, hy was bezig met sy een vis wat ook een mooi vis was en jylle weet, ek is een baie gelukkige man. Toe buit sy aan een stok en hier is ek al met een baie mooi vis, viskalk. Dit is daai ene met die wit poeier wat hy nou net gegooi het. Hierdie stok het letterlijk, tussen 5 en 7 minuut, het kan niks langer wees as dit. So daadwerkelijk het ons een plan begin uitwerk. Ek sê, dis hier Aventa 5000, kyk, ons is altyd gewoond aan die 6000 katrolle, maar die Aventa 5000 is die katrol met die rechte grote spoel, die rechte grote body, die gewig. Julle weet, het gaan oor gewig ook, nee. So, ons probeer met die kleinste moontlike katrolle wegkom, met die grootste spoel, en dit het ons alles in die Aventa 5000. Die 5000 dra oor as genoeg lijn, hy sag, hy het een van die beste remstelsels wat daar is, double handle, ek moet sê, dit is van die gemakkelijkste katrolletjes, ons het 72 uur, die kampioenskap het ons gewen om met die katrolle. Nou kyk wat is die. Het voel so half Charlie, maar ek weet ook nie. Ja. Ja.
Oh no! Stadig maar seker. Die Barend se woorde, stadig maar seker. Nou Barend, stadig maar seker, moet jy begin oppak my broer. Een klein bekje is maar mooi gewig, dat is nog een jong barber. En kijk, Skalk kan enig iets in die dam gooi, sy polismanne blij net recht op trek en gaan. So, en hier is welkome punte in een competitie. As een paar van hierdie oukies kan vang, hy moet nou altijd hulle aas saambring en ek sien die barber is in een baie goeie conditie. Wauw! Teken dit ou bykie lak ook in jou kant nodig. Ek sien Barin sy handen begin so in die lucht te gaan, hy is weg! Maar hierdie keer hier. Kijk, ek en Marlin het besef, ons is bykie die moeilijkheid, die aaspan slaan vir ons sleg. Viskoppie gevat, ek was nou op die Karp Essas, het ek 50 pond bosbreid opgehaad, die koppie gauw gehaak, omgegooi, het bykie lang gelees een uur, maar gaan hom net weer teruggooi, en miskien as ons so 5, 6 van hierdie oukies vang, kan ons dalk op die waai terugkom. Maar Skalkele doen verskrikkelijk goed, en ek sê, vertel keer moet die mens het nou maar vat, hulle die stelsel wat hulle hengel is verskrikkelijk goed, hulle het definitief hierdie dam uitgefigure. Maar als ons een paar van hierdie ene kan vang, of een van sy oupas, dan is ja. Ons terug. Dat is hy, baie mooi. In Zuid-Afrika is daar mynveld floats, en in elke winkel wat jy instap is daar verskeie variaties, kleregere, groottes, hoeveelhede. En een float is al wat hy doen is, hy drijf, hy maak jou aas neutral buoyant. Yeah. Kijk hoe lekker is dit. En hy squat die in. Hy het hom nou uit sy klip uitgehol. So. Lekker, met dit, voel nou aansienlik beter vis, so, ek gaan hom op die draaksysteem. En, kan sien waar is my polies man, die vis het net nog net besluit om nie te draai nie, kan ook een van die barbers wees. So gepraat van die floats, ek het die floats aan. En so prachtig is een van die prachtige mooie goudgeel karps. Hey, Barin, bring ek een nieuwe broer. Hy is nou aan, hier is hy nou, game changer. My poliesman is al so 40 meter in die water in. En hierdie vis is nog net nie besluit om te stop nie. Bring hy kan u! Kijk eens, jy wil sien of size counts, nee, nou jy sien, die camera was nou nie eers een keer op my. As ek hulle so pit te vang, denk nou net as ons daar reismier hier so gehad het. Goeie conditie, barbers. So kap. Ja, Skalk nou weer van my vloes kom van die moeilijkheid. As hy, soos hy gesê het, een mynveld van vloes in Zuid-Afrika en een vloes is precies wat hy sê. Maak jou aas
boeiend of neutraal boeiend, hang af je grote hoek wat je hengel. En weet je wat is kost voor die vis? En sy vis hem in, sy hem diep in. En die hoek haak hem ordentlik. En dat is een van die beste aase wat op die markt beskikbaar is. Pitte was vir jare die toelanggevende aas gewees en deeg het tussenin gekom en ons het aardwurms hengel en alles, maar ek denk flouts het die hengeldimensie heeltemal verander in het klomp richtings. Kyk, Supercast, unieke gere by Supercast, Banjo, Parabay, Quattro, Stateford, dit is net Supercast waar hy 100% concentraat vervaardig, en dis die concentraat wat in ons float ingaan. So, as hy Supercast label op het en hy sê Stateford, is dit 100% Supercast concentraat wat in die float in is, en dis wat die floats laat uitstaan by Supercast. Die beste versoeter wat ons kan gebruik, hierdie floats is sag gemaakt, julle floaties, ek en Skalk hengel vandag met die Stateford sagte floatie, so ook die Banjo, die Parabay, geek julle die versekering, as jy die float oopmaak, kan jy die verskil ruik in die kwaliteit van die float. Right, hier het ek nog steeds die selfde op, ek hengel Jana Parabay FX, twee floaties wat loshang, ek hengel met een nulliekie, en julle sien, my concentraat is maar minderig, dis hoe ek daarvan hou om te hengel. Voel net vir my of ek so bykie meer pas kan aangee as die vis bykie stariger byt is wat ek hulle oordip, as ek het so kan stel. Wat sê, julle onthou die bol, ek het so 2 jare teruggegooi, 17 reps op die distance sticks, so 63 meter. Hy voer nou genoeg kans gegeel dat die visies inkom, om te kyk wat sê effect hierdie voer op die visies. Is hulle daar, gaan hulle vannacht eet. Julle sal sien, ek hengel klein flouties, klein hoekies wat loshang. Net so, ek gaan een concentraat opzet, een Banjo, sachte concentraat, ek gaan hem op die kool gooi en kyk, en ons soek nie monstervisse daar nie, ons soek hierdie, tussen 500 en 1 kilogram karpies vir competitie, want as hulle daar is, kan die oule vannacht draai en vannacht punte in jou net sit. Net terug. Ons kyk. Alright, ek denk, Lou het net nou gepraat oor floats wat die hengel verander het. Nou, ek wil een methode wat ons invented ook beklemtoon, en dis natuurlijk die link systeem. Pypie, wat jy op jy hoofskaggie sit daar, waarvan jy een gewiggie kan vat, soos jy daar kan sien, het hy een gleefie in, wat jy oor jou linkie sit, hy gly in die pypie in, soos jy daar kan sien. Jy vat die pijpie, druk hom, ek noem het nou maar in Engels, laat hy kan sit of kan gaan sit, en so kan jy nou op hierdie stadium van ons kant af 4 verskillende gewigte hengel in 0, en dan kap ek gauw eers hierdie ene. Yes, lekker man. Alright, hierdie, ons het nou gepraat oor die systeem, en toe is hierdie visie nou sy opwachting gemaakt, en wat ek op hierdie stokkie het, ek het bijvoorbeeld nou M1, wat ek bykie verder hengel, wat ek op die selfde strop kan sit en net verskillende gewigte mee kan speel. So, jy weet, in termen van die floats hoekaas, definitief, soos Lou gesê het, maar ek sê in termen van systeme, is dit seker een van die goed wat ons varswater hengel of oever hengel so vergemakkelijk het, want nou het jy nie die klomp swaar, ek wil amper sê stroppe wat jy nou 100 van een 0 het en 100 van een 1 het nie. Jy kan nou 100 stroppies maak en dan besluit waarmee hengel jy. Jy kan nou letterlik en figuurlik chop and chain soos die wind aangaan, kan jy swaarder en ligter hengel. En dit is een systeem wat ongelooflik goed werk. As jy van jy een gewigje kry wat so bykie halstarig is om in die pijpie in te gaan, al wat jy doen is vat net een mesie of een ding en maak hom bykie oop, ons het die milds gaan recht sien
en op hierdie stadium is hy perfect. So, as jy dalk een van die pakkies kry, jy weet, help ons net daarmee, die volgende wat jy gaan optel is natuurlijk uitgesorteer. En jy weet, so een bietjie meer grasie, zodat jy nou nie frustreerd is by die water nie, maar systeem wat uitstekend werk. Jy weet, ons hengel al seker 3 jaar met dit en ek dink nie, ek kan nie dink, ek kan myself nie insien hoe het ons sonder het gehengel. Hulle vra altyd vir jou, raak jy nie moeg vir vis na vis nie, maar ek kan vir jou sê, elke keer dat die polisman opgaan is dit asof die eerste keer is. Daar is net, dis net iets anders, dis ongelooflike beskrywing. Petie Petrie. Alright, soos julle kan sien, daar is die enetjie. Al wat jy doen is jy haal die gewigje af en sit vir jou ander gewigje op as jy sou wou. Op, soos ek vir julle gesê het, ek hengel hierheen op 'n een gewig en dit maak het net soveel makkeliker en plesierig. Oef, wat sê? Wat die voer is? Dit is nou hierdie hot van die hotste penne. Hotspot. Alright, ek en my penne had a double up. Ons sal by die Wimpie ook a double cheeseburger neem. Ek gaan a double milkshake ook vat. Dit, ons het net so n comment gehad daar van ons linkerkant waar die ouens gesê het of hulle dalk net hulle stokke eers bietjie moet uitlos. So asseblief boys, gee ons net kans om ons stokke terug te kry. Net om 'n idee te gee, weet jy wat, ek en Lou is redelik gemakkelijk al daarmee om 'n kol op te bou. En julle kan maar daarby Lou gaan kyk, hy hengel heeltemal met sy eie konsentrate. Ek hengel my konsentrate, maar ons probeer die methodiek die hele tyd deurgee aan mekaar. Jy weet, wat se type hoek as, wat se type gewig, wat se type afstand. En ek dink dis die belangrikste wat jy kan doen, is om eerst die motore reg te kry en nie te oorkompliseer nie. Bly by die basics, doen nie goed reg, doen dit beter as die volgende ou en dan sal daar altyd 'n resultaat wees. Daai kinders moet stil sit in die kar agter of ons terug kry. Pas ek kry nie op die mos nie. So vet jy Petrie. Weet jy, hierdie laaste tyd inval dan word die Piranhas constant met 60, 70, 80 vis gewen. So, dit is so belangrik, en mense besef het nie altyd nie, om 'n visstok te kry wat so lig is, dat hierdie vir 8 ure hard kan hengel, en nie moeg raak nie. En by verre denk ek, die DC Pro is die ligste stok op die mark wat jy nou kan kry. En het help my regtig hierdie laaste tyd om hierdie hoë tempo's te handhaaf. En dan, wat baie lekker saam met van werk is hierdie Aventa 5000. Dit is net die regte grootte, weet ek gebruik selfs my Aventas op my 10 voet stokke. Wat ideale katrolle so nou of ek hier 4, 5 verskillende grootte katrolle te kry. Ek wil hier in die omtrek. Want ek het op die oomblik 6 van hulle en ek gebruik hulle op al my stokke. Ek skep nou my vis hier so teen die biesies. Skep ek een van hierdie klein kirperkies raak. Daarom maar een mooi visie. So ek het daarom 'n double gevang. Weet Loukie, hulle praat, het nou so gepraat oor die floaties.
En die super soft van superkaas nou is in 'n gehalte van sy eie. En soos ek nou gesê het van die tempo hengel, dit is so vinnig om met sagte floutjies te hengel. Want die haak kan jy gooi as wat jy probeer om die gaan te sit. Dit mors baie van jou 8 ure. Weet, in 8 ure is net soveel. As jy 80 vis vang, moet jy 10 ure, 18 vis per uur vang. So dit is net soveel vinniger om daai sagte floutjies te vang. En daar is regtig nie eens een slegte floutjie in daai klein super softs nie. Uitstekende, ek like baie van die Gumtree. Skalkele doen baie goed met daai stadtevis vandag. En ja, Kosterdam, dit het definitief gewerk vir hulle. Soos julle weet, ek en hy vriend van my Ella, vanaf hierdie badhoeke in Suid-Afrika gekom het, is daar nog geen ander hoek waarmee ek wil hengel nie. Die hoekie is baie sterk, ons is nou al deur 2 SA's met hulle, en nog geen probleme gehad met hulle nie. Verskrikkelijke sterk hoekie. Maar ek wil nou wys hierdie super soft op hierdie nummer 1 badhoek. Ek, omdat ons net social vandag, sit ek sommer 2 op om te kyk as ek nie 'n bietjie groter vis kan vang. En soos jy kan sien, hy haak so makkelijk, so jou tempo hengel is soveel vinniger as jy net 'n flout uit die botteltjie uit kan haal en net kan haak. Jy hoef glad ook nie te soek vir 'n mooi nie, want almal is mooi. Ons het 'n paar by Plas en Asby. Werk my in enige dam. En soos julle kan sien hier so, ek gooi hierdie stok nou so op 100 en die size van my voerbal is verskriklik groot. En hierdie DC Pro gooi hom nog steeds gemaklik. Hey, was een goeie poging geweest om die voer in te kry, maar die vis is net nie voor nie. Die langer stokke het net beter begin byt en beter begin byt. So 1 of 2 byt op die koolstok gekry op die nabij kol. Maar hulle het net nie weer kom eet en hard kom eet nie, die visies het verder geskuif. So nou weet ons vir Saterdag, vang 'n paar visies hiervoor, gaan agter toe hengel die heel dag daar. Dis 'n belangrike ding. Volgende keer kom hulle in, weet jy, ek sê altyd, moet nie al jou eiers nie in mandjie sit nie. Kom met 'n paar planne dam toe, doen 'n paar goed. Volgende keer skop af en ons vang die visies hiervoor. Papi. Ja, jy sien. Hy daai. Hierdie is nou ons, dis nou ons loopdoppie, soos hulle sê. Dit is interessant, ons het lang gesit nou hier, so ou wat gras net agter ons. En ons praat nou net oor die vis wat daar gespook het. Toe gaan my polisman, toe my polisman opgaan, toe gaan Lou sinne. So, die skooltjie is terug, hopelik. Ons het 'n baie lekker dag gehad by Koster Lou. Ja nee, kyk, Koster het my surprise. Ja, ja. Hier is 'n klomp vis, klomp buite. Mooi piknikplek, baie bome. Hier is baie vis om te vang. Is regtig een van die damme wat ek my familie toe sal bring en kom braai vir die dag en 'n visie vang. Dan is kompeterend gewys, dink ek, is jy jou as jy doelgerig kom en jy het 'n paar planne en jy voer die planne uit tot jy op die regte ding kom, kan nou maklik die kompetisie punte optel. En weet jy wat Lou nou gesê het, dit toe ons hier kom vanoggend en ek het dit vir julle gesê, toe ons by die oord self kom, die gras is kort, die badkamers is skoon. So jy weet daar's so min plekke deesdae wat ou regtig jou familie kan vat. Kan hier na toe kom. Jy kan 'n swartbaars vang, jy kan 'n geelietjie vang, jy kan 'n baawer vang, jy kan 'n karp vang. Hier is baie water in die dam, hy is vol, is een van die min damme wat daar is. Kom en kom geniet Koster. Ons het Koster baie geniet. Pong, pong. Kijk as hulle anders, hulle kom net af hier. Hulle dek is daar. Ja. Omdat jy ons het volgende gesê, dis ek en Skalk teen die magtige Baren en Malen. Sy, wat noem mens dit? Sy print is. Ja, ons het toe een coin geflip en ons sit toe rechts en hulle sit toe links en dit het toe nou vir ons baie goed uitgewerkt. Ja, en ek eet vandag een wafel, room en roomhuis, baie stroop oor en een cremacino. Ek weet, Oompie het so barwan room, milkshake, wat syk is barwan stikkies in het. Ek gaan maar een van hulle ook saamvat, jy weet, ek is bietjie groter as Kalk, ek hoor bietjie meer energie.
net jou pinne uit jou kosie kom. Een kleintje. Hey, hij is al op je kool. Ja. Hey, check it here. Lumpie haal! Alright boys, dit is ons som totaal vir die dag. Ons het twee dinge kom doen. Ons het een het ons kom kyk hoe hengel Koster karp. Ons hengel op Romania, ek en Malin, saterdag, so net om 'n bietjie idee te kry. Ek is baie ongemaklik altyd net om te kom en die rede daarvoor is maar vir wat ons vandag gesien het. Jy weet, daar is sekere metodes wat jy kan doen. Ons het baie geleer, ons het 'n goeie dag gehad. Lou? Klomp buiten gekry, weet jy wat, dit was regtig, ek het regtig iets anders verwag van Koster. Eers van as die oort is skoon en mooi, ja. Dis regtig bring jou familie, dis een baie mooi oort. En jy weet jy wat, dis 'n klomp vis om te vang, die vis naweer as vis bietjie ver, jy is bietjie haakplekjes, maar soos gesê, dier die dag kan jy jouself uitsorteer en jou plekje kry waar jy vis die heel dag kan uitkrap. So, klomp buiten, klomp goeikies gesoen, die vloots is fantastisch, weet jy wat, die voer is 100%, so, en die vis eet die so. Ja. Nee, goeie dag gehad, Baron. Jy het vir ons het klomp ander goed gedoen, soos bietjie babers gesoek en al die groceries. Ek kyk, ek kan net sê, julle twee manne, kyk, julle het ons regtig raak gehengel vandag. Die stelseltjie wat julle tussen julle twee uitgewerk het, is definitief. Ek het hier gekom en gedink, daar het goed het vis al redelik ver gedraai, gedink, mens gaan hulle vang, hulle het nie geëet nie. En julle het gestiek toe julle gans, soos wat julle twee altyd het die beste doen. En die stelsel het gewerk, jy kan nie teen die stelsel competeer. Val nie in die dam, soos Koster nie, maar is een baie lekker dam, ek sal graag weer terugkom. Nee, baie dankie, Malin. Jy reg vir saterdag? Ja, dit sal ons maar moet sien. Vandag was een lekker dag gewees. Baie buiten gekry, nie so groot vis gevang soos wat ons wou nie, maar ja, ons sien uit na een lekker dag saterdag. Weet jy manne, wat ek wil sê is, alles is een leerproces. Ons leer die hele tyd by mekaar, ons is die hele tyd bezig om, ek noem het altyd roofkyk, af te kyk en te sien, jy weet, een ou vat iets raak en dan, jy weet, dan is die ander ouens achter hom in. En dis die lekker ding van maats, ons share die hele tyd, ons is die hele tyd bezig om goeikies uit te deel en goed so. Weet jy, daar is wel vir julle, ek hoor julle vang een klompie vis as gevolg van ons raad en ons goed. Dit is so een voorreg en dis julle wat het vir ons moontlik maak, ek sê dit altyd. Weet jy wat, as ons iets vir julle kan doen, great, baie dankie vir die ondersteuning. Weer eens 2018, ons heel eerste shoot. En kom ons hoop van hieraf gaan het net nog beter en met julle ook en die vis vang net great wees. Baie beter as great. Moet nie dat sy saai is jou.